Goeiedag en baie welkom by ons aanlyn diens vandag. Dit is wonderlik om op so 'n manier ook met jou te kuier en jou ook so deel te hê van ons gemeente. Nou, Kersfees is op ons. Wat kan ons maak? Kersfees is met ons. Die jaar is verby, die jaar het gevlieg. Ons staan in Desember. As jy in die winkels kom, hoor jy net Kersfees musiek wat speel. Mense doen inkopies, mense koop Kersfeesgeskenke. Dit is 'n regtig jolige tyd. 'n Tyd van opwinding, 'n tyd van die Engelse woord magic, soos wat hulle sê. Vir kleintjies is dit iets wonderlik, want hulle is so opgewonde om Kersvader 'n persent van Kersvader te ontvang, en daai bewuswording dat iets op pad is net so wonderlik. En dit is so lekker eintlik aan die einde van die jaar om so opgewonde te raak vir iets na sulke lang jaar. Ek dink meeste van ons kan sê dat die jaar lank was, maar tog ook vinnig gegaan het. En dit is ook vir ons 'n groot voorreg om met 'n reeks te begin wat ons laasweek bietjie oor gesels het, wat ons noem het jy gehoor. Ons bietjie gaan kyk na die evangelie van Lukas en hoe hy die verhaal van Jesus se geboorte vertel. Hoe hy die prentjie skets. Interessant genoeg, die boek van Lukas is die langste boek in die Nuwe Testament. En dit is die boek wat hierdie geboorte, die voorspelling van die geboorte van Jesus, die mees in detail beskryf, as ek dit so kan stel. So ons gaan bietjie deur hierdie boek, die eerste gedeelte saam reis en kyk, hoekom het Jesus gekom? Wat is die belangrikheid dat Jesus wel gekom het? Maar net soos wat Kersfees kom met opgewondenheid en Kersfees kom met baie opsien, of nie opsien, uitsien na iets wat kom Kersfees ook met ander gevoelens saam. Ek dink spesifiek aan gevoelens van hartseer of eensaamheid, of gevoelens van dalk eerstes wat gebeur. 'n Eerste Kersfees sonder iemand, wat hy dalk verloor het hierdie jaar aan die dood. Of 'n eerste Kersfees sonder werk, of dalk is Kersfees net nie vir jou 'n lekker tyd nie. So Kersfees kom met goeie gevoelens, maar dit kom ook met slegte gevoelens, of gevoelens wat dalk bietjie negatief is. En dit is ook alright, maar Kersfees kom tog ook met verskillende uitdagings, en uitdagings van finansies, uitdagings van, ons moet hoop bymekaar skraap vir 'n nuwe jaar wat voorlê, waar ons al hierdie goed van begin af weer moet doen. Maar die goeie nuus is dat Kersfees ook kom met sekere uitnodigings. Kersfees kom spesifiek in Lukas, kom dit met uitnodigings vir my en jou. Dit kom vir ons uitnodigings om ons lewens beter te maak, om ons lewensreis beter te maak, of makliker te maak. So ons gaan vandag bietjie stil staan by die eerste hoofstuk van Lukas. Nou net vir jou so 'n bietjie agtergrond te gee, hier's baie karakters in hierdie hoofstuk wat besig is. Ons sien Lukas homself voorstel en Theophilus, die persoon vir wie hy die boek skryf. Maar dan sien ons verskillende karakters wat 'n rol speel om die pad reg te maak vir die koms van Jesus. Ons sien karakters soos Sagaria en Elisabeth en Johannes die doper en Maria. En dan op die ander van die dag kom jy die voorspelling van Jesus se geboorte. Nou ek gaan vandag laat ons so 'n bietjie na 3 van hierdie karakters kyk. 3 van hierdie karakters wat nie Jesus is nie. En hierdie 3 karakters se verhaal gee ons verskillende uitnodigings. Ek dink die eerste uitnodiging wat Kersfees kom maak vir ons as Jesus volgelinge is 'n uitnodiging tot volle oorgawe. Ek gaan hierdie karakters so 'n bietjie terugwerk, nie van die begin af nie, maar van die einde af opwerk. En die eerste karakter na wie ons kyk is Maria, die ma van Jesus, die maagd wat swanger geword het met 'n kindjie. Uit haar les sien ons 'n uitnodiging tot volle oorgawe. Kom ons lees saam vanaf vers 28 in die eerste hoofstuk van Lukas. Dit sê: Die engel het na haar gegaan en gesê: Gegroet, begenadigde vrou, die Here is met jou. Sy was verward oor die woorde en het gewonder wat hierdie groet tog kon beteken. Die engel het vir haar gesê: Moenie bang wees nie, Maria, want jy het genade by die Here, by God gevind. Kyk, jy sal swanger word en 'n seun en aan 'n seun geboorte skenk, en jy moet hom Jesus noem. En dan in vers 34 sê Maria: Maar Maria het vir die engel gesê: Hoe kan so iets moontlik wees, aangesien ek nie gemeenskap met 'n man het nie? Want onthou, sy en Josef was verloof, so hulle het op trou gestaan, en na daai tyd was dit so goed soos getroud gewees. Jy moet net gaan trou. En sy vra hierdie vraag vir die engel: Maar hoe is dit moontlik? Dit klink vir my so onmoontlik, aangesien ek nog nooit gemeenskap gehad het. Ek is 'n maagd, hoe moet ek dan geboorte gee? Hoe moet ek swanger raak met 'n kind? En
Die engel sê vir dit is in God se wil. Verder praat hy van hierdie kind gaan groot dinge doen en hy gaan die redder wees van die wêreld. En dan in vers 38 kom Maria met hierdie wonderlike uitnodiging. Hierdie oorgawe wat sy maak aan hierdie onmoontlike ding wat sy dink nie werklik is nie. Dit gaan so vers 38 sê, toe sê Maria, kyk, ek is die diensmeisie van die Here. Mag dit met my gebeur volgens die woord. En die engel het van haar af weggegaan. Daai woorde, mag dit met my gebeur volgens u woord. Ek dink nie Maria was op 'n plek in haar lewe as 'n tienerdogter waar sy noodwendig beplan het om 'n tienerswangerskap te hê nie. Dink jy dis hoe sy haar lewe beplan het of haar drome, haar toekoms gesien het as 'n tienerswangerskap of 'n swangerskap voordat sy getroud was. Ek dink haar planne vir haar lewe was baie anders as wat hierdie engel nou skielik vir haar kom sê het. Dit het haar dalk omvergegooi en gesê, maar wat van my planne nou? Wat van my idee van hoe my lewe moet lyk? Maar sy sê nie, ag maar ek dink nie ek moet dit doen nie, of kan nie iemand anders kies nie. Sy sê, mag dit met my gebeur volgens u woord. En hierdie uitnodiging van Kersfees is, dat ek en jy as Jesus volgeling, soos Maria sal wees. Dat ons hierdie woorde oor ons lewens sal spreek, mag dit met my wees, of met my gebeur, volgens u woord. Mag ons eie narratief van ons eie lewe, ons eie planne, ons eie doelwitte, mag ons dit altyd onderwerp aan God se wil vir ons lewens. Mag God se wil vir ons lewens die prioriteit wees, dat ons altyd sal strewe om sy woord te gehoorsaam. Sy woord eerste te stel, sy wil vir ons lewens eerste te stel, en laat ons nie ons ander goed wat aangaan, want ons lewens is so besig, so gevul met ander goed, dat ons soms vergeet om te fokus op God se wil. Soms vergeet om te dink, maar God het 'n plan, God het 'n wil, volg ek regtig God se wil? Want soos ek gesê het, Maria kom maklik gesê het, nee, hierdie is nie vir my nie. Ek weier of kies iemand anders want ek is nie bereid nie. Maar sy het geweet dat hierdie God se plan was vir haar. In daai oomblik het sy besef dat God 'n groter doel het met hierdie swangerskap. Hierdie is nie net 'n normale swangerskap van 'n normale kind nie, maar hier's 'n bonatuurlike werking aan die gang. En sy sê, mag dit met my gebeur volgens u woord. Nou elkeen van ons loop met 'n lewenspad. Ons is in 'n lewensbootjie en ons roei en die storms is soms groot, die golwe raak soms oorweldigend. Maar mag hierdie 'n uitnodiging wees van Kersfees. Dit maak nie saak hoe erg die storm is, maak nie saak hoe glad die see is nie. Mag ons altyd hierdie woorde in ons hart dra. Mag dit met my gebeur soos u woord, of volgens u woord sê. Mag ons God se wil eerste plaas in ons lewens. Want dit is tog die eerste uitnodiging van Kersfees, is om in oorgawe, totale, volle oorgawe te lewe, soos wat Maria gelewe het. Dit is die eerste uitnodiging. En dan kom hierdie verhaal, as ons so 'n bietjie teruggaan, en dit maak ons bewus van 'n volgende uitnodiging. En hierdie uitnodiging is 'n uitnodiging tot voorbereiding. As jy mooi dink aan Kersfees, jy beplan by wie gaan ons eet, jy beplan watse geskenke moet jy kry, jy beplan waar gaan ons gaan vakansie hou. Dis voorbereiding, dis 'n seisoen van voorbereiding in ons lewens. So hierdie is 'n uitnodiging tot voorbereiding. Maar 'n ander tipe voorbereiding. Ons kyk spesifiek na die lewe of die voorspelling van die geboorte van Johannes die Doper. Johannes die Doper was Jesus se neef, soos wat ons dit verstaan, en hy het gekom om die pad voor te berei vir die koms van Christus. Ek gaan vra dat ons die einde van hierdie hoofstuk sal lees. In die begin van die hoofstuk was daar voorspelling van Johannes se geboorte. Daar het gesê hy gaan groot dinge doen, hy gaan die nasies verenig, hy gaan Vader se harte draai, en hy ook interessant genoeg sê dat hy gaan wegbly van gegiste drank, so hy gaan homself rein hou. Hy moet homself voorberei vir die taak wat voor lê. So kom ons lees vers 76 van Lukas 1. Dit sê, en jy kindjie, praat van Johannes, profeet van die Allerhoogste, sal jy genoem word, want jy sal voor die Here uitloop om sy paaie gereed te maak. Dit was nodig vir Johannes om te kom. Dit was nodig vir Johannes om werke te doen, groot wonders te doen, te getuig, te preek. Dit was nodig, want dit het die pad
oopgemaak vir Christus se koms. Dit het dit makliker gemaak vir Jesus, en dit was nodig vir Johannes om te kom. Dit was nie net toevallig nie. God het dit spesifiek so beplan. En dan sien ons verder, in Johannes se eie evangelie skryf hy antwoord toe, en hy verwys na iets wat in Jesaja geskryf is. Hy sê, ek is die een wat in die woestyn roep, maak die pad vir die Here reguit. So Johannes het mooi verstaan wat hy moes doen. Hy moes kom om voor te berei vir Christus. Hy moes kom om die paaie gelyk te maak, 'n pad in die woestyn te skep, soos wat Jesaja sê. En hierdie voorbereiding is iets wat hierdie teks ons ook dan nooi. Kersfees nooi ons om die wêreld voor te berei vir die koms van Christus. Om 'n verskil te maak in die wêreld, om regtig werklik sout te wees op hierdie aarde. Dit is die voorbereiding wat Kersfees ons na toe nooi. Om die wêreld voor te berei met die goeie nuus. Die verskil te wees daar waar jy werk, daar waar jy kerk, daar waar jy gaan, daar waar jy skool toe gaan, daar waar jy universiteit toe gaan, om die verskil te maak, die sout te wees, die lig te wees op hierdie aarde. Nou, hoe doen ons dit? Ons doen hierdie voorbereiding deur 'n groot teologiese woord, en ek gaan dit so 'n bietjie uitpak, en dit is heiligmaking. In Engels die groot woord sanctification. Nou, wat is heiligmaking? Om dit te vergemaklik, dit is prinsipe wat ek in my lewe insit, dissiplines wat ek in my lewe insit, om meer soos Christus te word. Dit is wat heiligmaking is. Om te streef om meer en meer soos Jesus te wees, wat sondeloos, sondevry, skoon was. Ons het laasweek bietjie gekyk na sonde. En hoekom moes Christus gekom het? Die genadegawe van die ewige lewe. Ons het gekyk na daai goed. Maar heiligmaking is so hak aan sonde. Heiligmaking is 'n streef om aktief te fokus, intentionele besluite te neem om nie te sondig nie. Om so heilig as moontlik te lewe, om so meer en meer soos Christus te word, deur sy woord te bestudeer, deur preke te luister, deur podcasts te luister, deur net goed in ons lewe in te sit, wat ons gaan beskerm teen sonde. Want dit is wat heiligmaking is. Dit is nie, ek is nou skielik heilig, omdat ek tot bekering gekom het, ek is nou skielik sondevry, sondeloos nie, maar dit is die proses om meer en meer soos Christus te word, deur goed in ons lewens te begin. Beginsels in ons lewens in te plant, om meer soos Christus te word. En so berei ons onsself voor, om die pad voor te berei vir Christus, want as ons meer soos Christus is, dan sien die wêreld 'n verskil in ons. Ons moet onsself voorberei, die heiligmaking. Lukas 1 vers 80 sê, die kindjie wat Johannes was, die kindjie het gegroei en sterk geword deur die Gees. Hy het in die woestyngebied gewoon, totdat hy in die openbaar voor Israel begin optree. Jy sien, Johannes moes goed doen om homself voor te berei. Hy moes in 'n woestyn gaan lewe het, ver van die invloed van die wêreld. Ver van die invloed van alkohol en gegiste drank. Ver van sonde af moes hy gaan bly het. Hy moes goed doen in sy lewe, om homself voor te berei, om die pad vir Christus voor te berei. Johannes sê ook in sy evangelie, Johannes 3 vers 30, hy moet meer word en ek minder. Ons het laasweek gekyk, sonde gaan grootendeels oor die kompleks van wanneer dit oor my begin gaan, wanneer ek groter is as God se wil vir my lewe. So hy moet meer word en ek moet minder. Dit is hoe ons heilig word. Dit is hoe ons heiligmaking nastrewe, is dat deur God ons meer en meer soos Christus word. Dat hy meer word in ons lewe, en ek minder, my agenda, my narratief, my planne vir my lewe, onder sy wil, daai totale oorgawe wat ek oor gepraat het. Voorbereiding om die wêreld te verander. Ons moet dit doen deur heiligmaking, deur te strewe om meer en meer soos Christus te word. So dis die tweede uitnodiging wat Kersfees maak. Kersfees nooi ons uit om meer en meer soos Christus te wees, om voor te berei. Nie net vir geskenke, vir kos, vir kuiers nie, maar ons harte voor te berei. En dan laastens maak Kersfees ook 'n uitnodiging na die onmoontlike. Hierdie is 'n seisoen, as mens die verhale lees van die Bybel en die koms van Jesus, dan sien mens die onmoontlike. Die ster wat opdaag, die herders wat opdaag, die wyse manne wat opdaag.
Die geboorte aan 'n kind of van 'n kind aan 'n maagd. Hierdie is onmoontlike goed. Hierdie is bonatuurlike goed. En ons kerk moet terugkom op die punt waar ons glo in die onmoontlike. Want dit is wat Kersfees doen. Dit nooi ons uit om te onthou dat die onmoontlike werklik moontlik is. Nou gaan spesifiek kyk na Sagaria. Hierdie eerste hoofstuk van Lukas begin eintlik met Sagaria. So ek werk om ons van agter af vorentoe. Nou Sagaria was 'n dienskneg in die tempel gewees en op 'n dag het op sy diensbeurt gekom van sy diensgroep en hy is toe per toeval gekies om in die tempel in te gaan. En hy gaan toe in die tempel daai dag en skielik aan die regterkant van die altaar sien hy 'n engel. Die engel Gabriël. Engel Gabriël kom na hom toe en hy sê vir hom die volgende. Hy sê vir hom, julle sal 'n kindjie hê. Kom ons lees hierdie storie saam, vanaf vers 5. In die tyd toe Herodes koning van Judea was daar 'n priester uit die diensgroep van Abia, met die naam Sagaria. Sy vrou was uit Aaron se nageslag en haar naam was Elisabeth. Hulle was albei regverdig in die oë van God en het onberispelik volgens al die gebooie en voorskrifte van die Here geleef. Hulle was kinderloos omdat Elisabeth onvrugbaar was en albei van hulle al op ver gevorderde leeftyd was. En dan spring ons na vers 13, maar die engel het vir hom gesê, toe die engel ontmoet het, moenie bang wees nie, Sagaria, want jou gebed is verhoor. Jou vrou Elisabeth sal vir jou geboorte gee aan 'n seun, en jy moet hom Johannes noem. Maar in vers 18 kom Sagaria met hierdie menslike reaksie. Ons het gehoor die onmoontlike gaan gebeur, maar in vers 18 kom hy en sê, hoe sal ek dit weet? Want ek is al oud en my vrou is al op 'n gevorderde leeftyd. Daai vraag van, u sê dis moontlik, maar ek dink nie dit is moontlik nie. Hoe kan dit regtig gebeur? Hoe kan dit met my gebeur? Want ek en my vrou soek al so lank 'n kind. Ons soek al jare 'n kind. Ons lewe 'n rein lewe, regverdig. Ons volg die gebooie. Hoe is dit nou skielik moontlik dat ons op 'n ouderdom net 'n kind sal kry? En wat volg is eintlik 'n interessante verhaal is dat die engel vir hom sê dat hy stom sal wees tot die geboorte van sy kind. En dit is nog net vir ons 'n teken dat hierdie hele verhaal, hierdie hele Jesus storie van die geboorte van Johannes, voor dit die voorspelling van sy geboorte, die voorspelling van Jesus se geboorte, gaan oor die onmoontlike. Die wonderwerke wat moontlik is. Want by God is niks onmoontlik nie. Hierdie twyfel is normaal, maar glo ons nog in die onmoontlike. Die verhaal van Jesus, die hele feesseisoen nooi ons uit. Grootliks, hier is die belangrikste uitnodiging. Dit nooi ons uit na die onmoontlike in die lewe. Glo jy nog in die onmoontlike? Jy het dalk baie jare terug gesê, ek is nie tot bekering gekom, wonderwerke bestaan, onmoontlike goed kan gebeur, God is bemagtig om dit te doen. Maar soos wat die jare aanloop, het jy gesê, dit het nog nooit in my lewe gebeur, of ek het nog nooit gesien hoe 'n wonderwerk gebeur, ek het nog nooit die onmoontlike aanskou nie. En so met tyd verloor ons daai verwondering van God, daai verwagting dat hy dit kan doen. Maar glo jy nog in die onmoontlike? Glo jy nog in die God wat blindes laat sien het? Wat krepeles laat opstaan het en laat loop? Wat kankerselle kan vernietig? Wat finansiële situasies kan omdraai, verhoudings kan genees? Jou kan herstel van wonde. Glo jy nog in hierdie God van die onmoontlike? Glo jy nog dat God kan en God werklik in staat is en God wil intree in situasies? Glo jy dit nog? Want dit is wat hierdie seisoen ons uitnooi, om opreg 'n nuwe geloof te hê in hierdie onmoontlike. Hierdie onmoontlike God wat goed doen, wat bo ons verstand is. Bo ons vermoë is om te verstaan. Hierdie God wat die Rooi See geskei het. Glo jy nog in hierdie God? Glo jy nog in die God wat die Gees gestuur het om ons te vul? Glo jy nog? Glo jy nog in die persoon wat wonderwerke gedoen het op aarde? Wat water in wyn verander het? Dooies opgewek het. Glo jy nog in daai God? Want ek dink baie keer soos wat ons gaan deur ons lewens, verloor ons hierdie verwondering. Ons raak te analities oor alles
En ons fokus nie op wat werklik belangrik is nie. Ons lewe nie in oorgawe nie. Ons verloor hierdie verwondering van die onmoontlike. En ons sê, binne in my, of in my kop glo ek hy kan dit doen, maar binne my hart twyfel ek werklik. Ek dink hy kan dit nie doen nie. Glo jy nog in die onmoontlike? Glo jy nog dat God kan? Ek wil jou uitnooi na hierdie vraag in hierdie feesseisoen en met dit sluit ek af. Glo jy nog dat God kan? Glo jy nog hy kan werklik jou situasie kom verander? Hy kan instap, 'n deur oopmaak, 'n wonderwerk laat gebeur. Glo jy dit nog? Want dit is wat feesseisoen oor gaan. Die onmoontlike wat moontlik is met God. Jy sit dalk vandag hier en 'n korte wonderwerk in jou lewe. Jou lewe, die wêreld het jou al so de mekaar geslaan, die golf het jou van jou voete afgeslaan. Jy korte wonderwerk. Ek wil vir jou sê, God is die God van die onmoontlike. God kan. Ons moet glo in hierdie God van die onmoontlike, dat hy werklik kan, dat hy 'n deur kan oopmaak, in ons situasie instap en 'n wonderwerk kan laat plaasvind. Dis die uitnodigings van Kersfees, want Kersfees kom, maar hy kom ook met uitnodigings. Dat ons Kersseisoen omhels met hierdie wete dat God kan, dat ons lewe in totale oorgawe aan hom en dat ons onsself ook voorberei as Jesus volgelinge vir hom. Want dit gaan nie net oor my nie, dit gaan nie net oor alles oor my nie, dit gaan oor om myself beter te maak vir die wêreld en vir Christus. Kom ons bid saam. Magtige Here, wat 'n wonderlike seisoen is ons in ons lewens, wat 'n wonderlike tyd van die jaar, dis feestyd, dis Kersfees, dis opgewondenheid, maar dis ook hartseer, dis ook eensaamheid, dis ook verwyte. Vader God, dankie dat ons kan weet dat in die geboorte of in die verhaal van die geboorte van Jesus sien ons soveel wonderlike goed, soveel uitnodigings wat ons nog kon noem het vanoggend. Ek wil vra dat U ons sal help, dat ons elkeen sal besef dat Kersfees meer as net geskenke is. Kersfees meer as net familie is of rus is. Dis belangrik. Maar Kersfees is ook oor uitnodigings wat U vir ons maak. U fluister deur U woord verskillende uitnodigings aan ons as Jesus volgelinge. Mag ons hierdie uitnodigings aanvaar. Mag ons die uitnodiging vat om in oorgawe te lewe soos Maria gesê het, mag dit met my gebeur soos wat U woord sê. Dat ons in oorgawe aan U wil sal lewe. En laat ons ook onsself sal voorberei, laat ons nie besef dat Kersfees net oor ons gaan nie, maar dat ons onsself wel sal voorberei vir U. Dat ons heiligmaking sal nastrewe, sal streef om meer en meer soos Jesus te wees. Dan Vader God, die laaste uitnodiging wat U met ons mee praat vanoggend of vandag is, die uitnodiging om wel nog te glo in die onmoontlike. Ek wil bid Vader vandag spesifiek vir mense wat sit en kyk of sit en luister, wat 'n wonderwerk nodig het, wat U so desperaat nodig het, wat nie weet wat se kant om te gaan nie, finansiëel, gesondheid gewys, verhoudings, wat ook al aspek van die lewens, Vader God, wil ek vra dat U in hierdie situasies kom instap. U kan, ons weet U kan, U is die God van die onmoontlike, ons vertrou op U, en ons weet dat U ons wil help. Maak vir ons deure oop, waar ons nie deure sien nie. Bedaar die storms in ons lewens, Vader God. Want U kan, en U alleenlik is in staat om so iets te doen. Mag dit vir ons elkeen 'n wonderlike feesseisoen wees, van groei, van rus, van herlaai vir die volgende jaar. Dis my gebed in U naam. Amen. Mag elkeen van julle wonderlike Kersfees hê, van my kant af, en mag dit 'n voorspoedige nuwe jaar ook wees vir elkeen van ons. Baie dankie.